Maandag 15 Augustus en hierdie is episode 20 van dit en dat en waarf ook nog. En hierdie ene praat ons 'n bietjie oor daai kernkragstasie wat so gebombardeer word en oor die Engelandse probleme en oor die Oekraïne boer nou met Dagga lyk het. En ons het 'n lekker warf op die einde. Nou ja, hier gaat ons. Ukrainian acts of terrorism would cause disaster dwarfing Chernobyl. Continued shelling of the Zaporizhzhia plant by Ukrainian forces is putting millions of lives in East and Central Europe at risk. Ukrainian attacks are now being repelled and countered by Russian forces, according to the local Zaporizhzhia administration. Ukraine apparently won't hesitate to burn the plant for the sake of their Nazi idols. Wel, ek weet nie waar gaan daai storieetjie stop nie, maar dit lyk my weer is dit daarom nou hulle op 'n plekkie gekry het waar hulle begin by mekaar maak. Kyk, daai manne in die Oekraïne, Zelensky en sy zatsies, moet begin angstig raak, want die Russe is nou amper klaar in die Donbass. En jy weet, die mense hier van ons, baie van ons verstaan nie mooi hoe lyk daai ding in die Donbass nie. Dit is skrikwekkende industriële ontwikkeling en dan die dorpe is omtrent skouer aan skouer, dis maar soos tussen Pretoria en Mitterrand, jy weet, jy kan nie eintlik sien waar is die verskil en waar stop die een en waar begin die ander ene nie. En intussen daai huise en so, hulle noem dit nou villages daar, het hierdie Oekraïense leer vir 8 jaar loopgrawe en bunkers gebou en hulle is diep ingegrawe. Party van daai verdedigingslinies is tot 25 km diep. So, dis 'n stadige proses vir die Russe om daai ouens daar uit te kry. En dan natuurlik, weet jy, die ander groot ding is, die Russe wil nie daar rofte kere gaan nie, want al die mense wat daar bly is Russe basies. Maar sodra hulle daar uit die Donbass uit is, en hulle vat die vlakte, veral as hulle nou hier by Zaporizhzhia verbykom, dan is dit oop veld na die weste toe. En daar is nie baie Russe daar nie. Dan gaan die Oekraïners klippe kak, manne. Dis al wat ek weet. Our source in the OP told us that the Cabinet of Ministers made an analysis for the Office of President of the power consumption when ZNPP is disconnected from the Ukrainian grid. In such conditions, we will face a crisis of electricity supply this winter. Daar is dit, want daai Zaporizhzhia kragstasie lewer 'n geweldige klomp krag en baie van daai krag is ook deur die Oekraïne uitgevoer na Moldavië toe en na Roemenië toe. Russia's permanent representative to the UN Security Council, Vasily Nebenzia. If the UAF attacks continue, the real scale of the nuclear catastrophe at the ZNPP is impossible even to imagine. In this case, all responsibility for this will fall on the Western sponsors of Kiev. En dis waar. En ek gaan nou nog net dit sê oor hierdie kragstasie. Daar word nou stories gepraat, ja, dis die Russe wat daai ding bombardeer. Nou ek gaan nou net vir jou vra, ons is mos nou mense wat gesonde verstand het. Die Russe is in volle beheer van daai kragstasie. Russiese tegnisie is binne in die kragstasie om die kragstasie te versorg en aan die gang te hou. Russiese soldate bewaak die kragstasie aan die buitekant. So die ding is onder vol Russiese beheer. Nou hoe die bliksem bombardeer hulle self. Dis net soos daai storie toe daai POW's daar in Donetsk gebombardeer is. In 'n Russiese plek van aanhouding vir die gevangenes. Die hele plek is onder Russiese beheer. Russiese mense is binne in die plek besig om daai mense te ondervra en op te pas. Dan bombardeer die Russe hulle eie mense. Jy weet, partykeer dink ek hierdie westerse pers dink almal se IQ is so by kamertemperatuur. Brits ditch cards for cash amid cost of living crisis. UK citizens are turning to cash in order to control their spending. Cash withdrawals are up by 20%. People will be taking out cash and physically putting it into pots, saying this is what I have for bills, this is for that and that and that and that.
Ek het aanvanklik nie mooi verstaan hoekom die ouens nou nie meer hulle kaarte gebruik nie. En toe lees ek daai serieetjie en toe onthou ek toe ek 'n kind was en jonk was, my ma het botteltjies daar in die kombuis gehad met die broodgeld en die melkgeld en al sulke goedjies en ek is seker baie van die mense van my generasie onthou daai dinge. Maar Britte is besig om swaar te trek. Maar hulle wil sulke drolle wil hulle mos in hulle regering sit en toelaat dat hulle beheer en bestuur, dan moet hulle dit nou maar vat. Britain's struggling to pay energy bills. British households already owe a record of $1.5 billion to their energy suppliers ahead of winter. Nou hierdie is 'n lelike ding man, en ek lees dit maar van baie van die Europese lande is dieselfde probleem. Die ouens kan nie byhou nie. Ek meen daar's van daai berigte wat ek gelees het van bakkers en so wat sê hulle elektrisiteitsrekening het opgegaan van sê nou maar €100 af opgeskiet na 600, 700 euros toe. Boys, dis 'n helse verhoog. Ons skree hier by ons as Eskom dit met 10% wil opsit. Dis daai ouens wat so op 500%. Ek hoop nou nie hierdie manne van ons kry nou tips daar nie. En nog steeds in die UK. UK delivers a fresh batch of M270 multiple launch rocket systems to Kiev. Nou ek kyk nou hierdie soort van ding en dan lag ek nou maar net. En ek lag nou vir hulle gatte. Daai Zelensky zatsie is effektief besig om die hele Europa en 'n groot deel van Amerika se weermag basies te ontwapen. Dis wat aan die gang is. Hierdie goed kom daar in die Oekraïne aan en binne 'n paar dae dan begin hulle uithaal. Een vir een. Ek weet nie wanneer gaan so, maar ek vra weer. Ek het al in die verlede gevra wat die fokus binne in daai Oekraïne wat die weste so absoluut franties is om te beskerm. Wat is daar? Wat wil hulle wegsteek? Wat gaan aan daar? Iets is nie lekker nie. Nou ja, hierdie is nou nie so mooi nie en dis nou iets wat nou regtig nou seker eintlik tragies is. UK government officially declares a drought in several parts of England on Friday, following months of record low rainfall and unprecedented temperatures. Nou ja, ek het in een van my vorige Skidmarks gepraat oor dit, het iemand daar genoem, dat die Britte het in die laaste 30 jaar nie een opgaardam gebou nie. Nie een nie. Net soos hier by ons. Hulle bevolking het gegroei met iets soos 100 miljoen, something like that. Hulle het nie een extra dam gebou nie. En dan is ons nou in die Oekraïne. Only 5 of the 15 PZH-2000 howitzers delivered by Germany and the Netherlands to Ukraine are now in working condition. According to Marcus Faber, more of the howitzers were destroyed by the army of the Russian. None of the howitzers were destroyed by the army of the Russian Federation. They are actively used by the armed forces of Ukraine and need spare parts. They are actively used, but they need spare parts. Kyk, klink ons vir my asof daar ANC-generaal is daar wat met die pers gepraat het. En dan kom ons nou by hierdie ene, en ek kom maar net sowel 'n warrefok gewees het hoor. A huge field of cannabis was organized by agrarians in a sunflower field in Zhytomyr region. Law enforcement officers found the plantation estimating 2,000 deposits at $1 million. Ja, lyk my asof daai boere die Dagga geplant het tussen die sonneblomme. Nou sê hulle hierso, now the court is dealing with the farmers who misunderstood Kiev's demand to develop agriculture. Misunderstood. All schools in Kiev have decided to completely abandon the Russian language. Curricula for 2022-2023 do not provide for teaching in Russian nor for studying Russian as a subject or elective. This means that many children will not be able to learn their native language at school even if they wish. En daar is dit nou. Daai stront het hulle al 8 jaar terug in die Donbass toegepas. En die Donbass is amper 90% van die mense wat daar bly is Russe. Dis wat hulle gedoen het. Hierdie zatsies. Maar die Weste aanbid daai Zelensky. Intussen is hy 'n man wat al sy oppositiepartye in die tronk gegooi het, al die televisiestasies toegemaak het, behalwe dit wat oor is wat ten gunste van die regering is, die selm in die pers,
En dan vra ek myself nou net mooi, hierdie Amerikaners, the United Snakes of America, wat so demokrasie altyd ondersteun. Hoe verklaar hulle dit? Hoe verduidelik hulle dit? Hulle kan dit nie. En dan kom ons in Amerika. US approves further $89 million Ukraine aid. Meanwhile, the US Secretary of Defense, Lloyd Austin, vowed to supply Ukraine with defense equipment for as long as it needed. 2 days before, the Pentagon announced that HIMARS are no longer required or will not be supplied to. Weer 'n keer. En die ergste van alles is, ek het 'n berig gelees waar die ouens wat hierdie HIMARS maak, sê dat hulle sal dit wat hierdie Biden vir die Oekraïne gegee het, kan vervang so rondom 2027, 2028. Ek het nuus vir hulle, die Russe is nou reg om te beklei, nie 2027. En dan Blinken. The US concerned about politicized law enforcement. Secretary of State Anthony Blinken objected to the arrest of an opposition politician in the Congo. En ek lag nou maar net lekker. Wat 'n donder het hulle die naweek aangevang met Trump. Is dit nie weaponized law enforcing gewees daai nie? En nou kyk, hierdie kon ook 'n watervolk gewees. Hierdie Karine Jean-Pierre LGBTQ whatever plus kwadraat Z van die Withuis se spreeksbuis vir Biden. We just received news that our economy had 0% inflation in July. While the price of some things went up, the price of others like gas, clothing and more drop. So, die inflasiekoers het nie verander nie. Hy lê nog steeds daar. Party ouens praat van is 12% hoor. In elk geval, hy lê waar hy gelê het laas maand. So sy reken, daar's nou 0% inflasie gewees vir hierdie maand. Dan sê hierdie ou, a morbidly obese person didn't gain any extra weight during July. He remains morbidly obese. En dis waar. Skielik, omdat daar nie 'n verandering is in die inflasiekoers nie, maak hulle dit nul. Maar wat verwag jy van 'n klomp bliksems wat nie seker is wat is 'n man en wat is 'n vrou nie, en hulle is confused met dit, en hulle sê nou, vir honderde jare was dit aanvaarbaar, dat is jou GDP vir 2, jou ekonomie krimp vir 2 kwartale na mekaar, is jy in 'n depressie, of in 'n resessie, en hulle sê nee, dit werk nie meer so nie. Hulle verander alles om hulle gatte te pas. En dan hierdie ene kon ook maar 'n warrafak gewees het. US President Joe Biden plans to announce his intention to run for president in the 2024 presidential election after the midterm elections. Nou ja, kyk nou maar aan daai prentjie, dan lag jy vir jouself. Ek kan maar net gegil. Nou hierdie is 'n interessante dingetjie om te wys, Venezuela timeline, en ek gaan nou nie, 1992 became the third richest country in the hemisphere. 97 became second largest purchaser of F-150s. 2001 voted for a socialist president. 2004 private healthcare is completely socialized. 2007 all higher education free. 2009 socialist banned private ownership of guns. 2019 unarmed citizens massacred by own government. Sê hierdie ou, didn't take long. En dan kom ons nou in Suid-Afrika. So ACE's best chance to get back into the ANC leadership race is to win this appeal, to get his charges dropped. Magashule actually stands a good chance of winning. Hoe waar dit is, sal ek nou nie weet nie. En dan van Kabonne Alfred, ek hou van die ouwe. So Arthur Fraser gave us the wrong information all along concerning Pala Pala. $600,000 was stolen, not 4 million as stated by Fraser. Nou ja, wat kan ek nou sê? Jy weet, hy 4 miljoen het vir my nou ook bietjie dik vir $1 geklink. Dis 'n moerse klop geld as dit 'n note is. Dan African Renaissance, hierdie ou kan ook partymal nogal met raakvat goed uitkom. South African media promote crime. Here they sanitize Zamazamas as informal miners who break immigration and mining laws.
But SA media say they are other better criminals who sympathize with victims of other fellow criminals. Ja, dis op daai Times artikel. The informal miners from Mozambique say not all of them are monsters and they are pained by the recent rape of 8 women. Ja, wel, wat is dit? Ons is mos al gewoond aan hoe hierdie pers werk. Dan antwoord hierdie persoon. Agreed, a large part of why we are where we are is because MSM has by and large spent decades coddling the ANC and subtly, blatantly denigrating the opposition instead of vociferously attacking the real issues. En dis waar, hierdie pers, boys, hulle is gevaarlik vir my. Ek vir my gat af en hulle daai, ek vermy hulle goed so ver as my, want hulle lieg so en vertel net een storie. Men hierdie kak storie rondom die pestilensie, nou ewe skielik is jou eie immuunstelsel weer belangrik. Dan is hierdie een van Gayton McKenzie. My biggest shock since joining government is the sending back of money to Treasury. You look left, you look right, upliftment is needed everywhere. How can we be led by people who are sending money back meant for upliftment? We have some fools in some of these offices. En dit is baie waar. En ja, ons sien dit gereeld, elke jaar. Dan weer een van Kabona Alfred. If we change the constitution simply because we blacks can't master the art of clean government, we are going to change the whole of the constitution over and over and over and over again. En dit is so waar wat hy daar sê. En dan kom ons nou hier by hierdie stukkie wat eintlik tragies is. Over 100,000 domestic workers in South Africa lost their jobs in the first quarter of this year. The majority due to employers emigrating, lost jobs and lost money for South Africa. Still want to argue with me when I say the ANC are a crime against humanity? Baie valid question, ons sal nooit 'n antwoord op dit kry nie. En dan kom ons nou by daai oomblik. Warre fok is dit? En dis eintlik nogal tragies. Maar kyk nou daarbo. Solving techniques, dan wys hulle hoe die verskillende lande hulle probleme solf. Die Duitsers gaan sommer stryd, die Engelse vat eers 'n koppie tee en dan is dit klaar. Nou hierdie ouens kan ek nie verstaan wie's dit nie, maar ek dink dit is die Spanjaarde, lyk vir my so. Hulle vat eers 'n wyn en 'n slaapie en dan het hulle die oplossing. Die Amerikaners, hulle vat 'n gun en dan het hulle 'n oplossing. Suid-Afrikaners. Eers word daar 'n budget gevra en dan nog so 'n paar draaie geloop en dan word daar tee gedrink, koffie gedrink en dan word daar 'n komitee bymekaar en dan sê die komitee dan moet 'n inquiry gehou word en dan word die inquiry gehou en dan is die budget gone en dan sit ons met 10 en dit is soos dit is. Nou ja, klap hy like, klap hy subscribe, share die ding. Lekker aand vir julle.